Goeiemôre in jou sportnuus. Rusland staan op die drempel van kwalifikasie vir die laaste 16 by die sokker wêreldbeker na die gasheere vir Egipte met 3-1 geklop het in St Petersburg ten spyte van die terugkeer van Mohamed Salah na 'n besering. Dis na Rusland ook vir Saudi-Arabië met 5-0 geklop het in hulle openingsstryd. In gister se twee ander wedstryde is dit Senegal wat gesorg het vir die eerste oorwinning vir 'n Afrika-span by die 2018 sokker wêreldbeker nadat hulle met 2-1 gewen het teen Pole. En Japan het die meeste gemaak van die vroeë rooi kaart wat Colombia ontvang het deur met 2-1 te wen teen 10 manne. Daar is nog drie wedstryde wat vandag gespeel word. Dit is Saudi-Arabië teen Uruguay, Portugal speel teen Marokko en is Iran teen Spanje. En in cricketnuus, Engeland het gesorg vir die grootste totaal ooit in mans internasionale eendagcricket. Hulle het 481 vir 6 aangeteken om vir Australië af te slag met 242 lopies op Trent Bridge in Nottingham vir 'n onstuitbare 3-0 voorsprong in die vyfwedstrydreeks. Daar was honderdtalle vir Alex Hales en Jonny Bairstow voor Australië uitgebal word vir 239 in 37 balbeurte met 4 paaltjies vir Adil Rashid.